Julle nou by? Ek vra as julle by. Yes, ma'am. Ok, nou skryf ek al die drie's neer. Bokant die lyn is dit 3 tot die mag minus 2n plus 2 minus 4. En dis 5 tot die mag ek het 1 uitgelaat, né? Ek het daai 1 uitgelaat. Maal 5 tot die mag n minus 1. Ek het hom daar uitgelaat, soos 5 tot die mag minus n plus 1. Ek het daai 1 uitgelaat. En dan is dit plus n minus 1. En onderkant die lyn het jy 2 tot die mag 2n plus 4 minus 2n minus 2 en dan het jy 3 tot die mag minus 2n minus 2. Stem julle? Ja, ma'am. Nou tel ons bo al die goede bymekaar en ons tel onder al die goede bymekaar. As jy nou driesin bymekaar tel, dan kry jy 3 tot die mag 2n minus 2 bo die lyn en jy kry 5 tot die mag 0. En onder die lyn kry jy 2 kwadraat. En dan het jy onder die lyn ook 3 tot die mag. Daai moet 'n minus 2n wees, sorry. Minus 2n minus 2. Dan kanselleer daai uit, want dis mos dieselfde. En dan het jy bo die lyn 5 tot die mag 0 is 1 op 2 kwadraat is 4. Enige vrae oor hom? No, ma'am. Ok, so wat ek nou gaan doen, ek gaan eers 2b doen, laat ek meer plek het vir 2a. Is dit reg? Reg dan nie. Ok, jy het minus 6 tot die mag x is gelyk aan min 1. Is dit reg? Ja, dan nie. Dan kan ek, vat ek al twee kante die minus weg, omdat hulle al twee minusse is, né? So dan het ek 6x is gelyk aan 1. Maar 1 is mos enige iets tot die mag 0, so jy gaan sê 6x is gelyk aan 6 tot die mag 0, en dan kan jy sê dat x gelyk is aan 0. Het julle hom? Ja, tannie. Verstaan julle hom? Yes, ma'am. Hierdie een is 'n gemeenskaplike faktor 1, né? Dis belangrik, want sien jy, hierso is plusse en minne tussenin. So wat ek nou eers gaan doen, ek gaan daai 2x na daai kant toe vat. Ekskuus, ek is so verkoue. So dan het ek 2 tot die mag x minus 1 minus, dan word dit mos 'n plus, né? Plus 2 tot die mag x plus 1 is gelyk aan 10. Nou sien jy hier is 'n plus tussenin. By die vorige som hierso by 1c was 'n maal tussenin. Hier is 'n plus. Dan skryf jy elke grondtal met sy eie eksponent. So jy skryf 2 tot die mag x maal 2 tot die mag min 1, plus jy gaan skryf 2 tot die mag x en jy skryf 2 tot die mag 1 is gelyk aan 10. So as jy nou kyk, gaan jy 2 tot die mag x as 'n gemeenskaplike faktor uithaal. Stem julle? Soos 2 tot die mag x. Wat bly oor? Hierso bly oor 2 tot die mag min 1. En wat is 2 tot die mag min 1? 2 tot die mag min 1 is 'n half. Plus 2 is gelyk aan 10. So jy het nou 2 tot die mag x maal met 2,5 is gelyk aan 10. Dan deel jy al twee kante deur 2,5. En jy deel hierdie kant ook deur 2,5. En dan kry jy, hierdie gaan nou kanselleer, 2 tot die mag x is hoeveel? 8 gelyk aan, hoeveel is 10 gedeel deur 2,5? 10 gedeel deur 2,5. Ja. 4. 10 gedeel deur 2,8. 2x is 2 tot die mag 2, want 2 is 4, né? 2 kwadraat is 4, en dan het jy dat x is gelyk aan 2. Het julle hom? Ja, Tannie. Ok, nou gaan ons net na die volgende som toe. Daar is nog een wat ons moet doen. Nommer 2C. Ok, ek gaan net omblaai. Deur hom. 2, 3 tot die mag x plus 1 minus 3 tot die mag x. Daai minus of 'n plus sê vir my ek moet 'n faktor uithaal. As ek 'n faktor moet uithaal, skryf ek elkeen met sy eie noemer. Then you take 3 to the power of x out, then you left one side with 2 times 3 and minus, where 3 to the power of x is, there's a minus 1. I take out the common factor on top, it's 3 to the power of x, remaining 6 minus 1, which is 5. And at the bottom, the 3 to the power of x change. And when something has negative exponent, you write it on the other side of the line, of the fraction. And 5 times 3 is 15.